In 2013 het ons hierdie projek begin as 'n gemeenskap-event. Kyk, by die Youth Center wil jy gesien het, maar hoe kan jy gemeenskap bymekaar bring? En dit is Heritage Month. So wat het ons gedoen? Ons het gekyk hoe kan ons 'n event link wat in ons heritage is, maar wat die gemeenskap ook bymekaar bring. En ons mense hou van potjiekos, ons mense hou van braai. En dit was die ideale idee gewees om almal bymekaar te bring om dit te doen. Wel, ek het 2014 betrokke geraak by die projek toe ek raadslid geword het vir hierdie wijk. En dit is samen met Develin Koopman gedoen toe sy nog die jeugontwikkelingsbeampte was. Haar droom was altyd dat dit met erfenisdag met iets besonders is. Dag het goed begin. Is de span geweest goed? Ja. Ja, is goed? Ja. Team lekker, Becky, waar is het lekker? Jee, is het lekker? Lekker, Becky! Ons het betrokken geworden met Knysna Municipality se jeugdcentrum wat hulle in Rheenendal het. Dit is die erfenisdag Braai competitie. En ons het besluit, oké, hoekom nie? Ons is dan nie in Rheenendal, so ons kry maar net so hier. Ja. En ons weet dit word elke jaar gehou, so dit is 'n goeie ding wat dit hier gebeur. Wat 'n amazing idee was dit nie gewees om almal saam te bring, die vibe en alles. Die mense het dit gelap. Dit is vir my absolute plesier tot nou toe om betrokke te wees by hierdie projek. Ek het mense sien groei oor die jare. Ek het gesien mense het verskillende culinary skills wat fantasties is. En baie van hulle, moet ek sê, uitgestyg as gevolg van die feit dat hulle by hierdie kompetisie begin het. Team system. En ons doen nog visbraai. Ons is nog eens al net klaar. Met die stuff. Ons weet ons het nie meer geriewe in Rheenendal vir hierdie tipe goed en ons het die geleentheid gesien om ons oop stuk grond te gebruik vir hierdie tipe events. Ons hou ons mense van die straat af. Van 2013 af tot in vandag tot 2019 wat ons hierdie kompetisie nog steeds aan die gang het. Gemeenskap weet van hierdie kompetisie af, hulle love dit, hulle sien die is een van die kompetisies wat hulle uitvoorsien. Ons het lekker eetjie hierso. Pragtig vir almal en almal. Maar as er een ding wat we moet doen, is die kraalroket maal. En nie net 'n vandag het nie, maar ook om altyd om gemeenskap-events te link met development. So ons kan nie net sê ons kry die gemeenskap bymekaar en hulle geniet dit, maar daar is geen development in daar nie. En dit is waar jou pryse inkom. Jy moet kyk om jou mense te link in dit wat hulle in goed is. En om daai as 'n skill te gebruik. This is lovely hard over here. I've made it from newspaper. Waar ek die event sien is dat die plaaslike besighede wat al reeds ingekoop het op 'n baie groter maat inkoop. Die idee vir my moet wees dat uit die deelnemers of die wenners met persoonlik inkom wat dalk hulle eie besigheid kan begin. Daar is 'n platform en spasie vir besigheid in die hospitaliteitsindustrie nog steeds in hierdie area. En ek reken dat as ons van die wenners kan kry om selfs opgeneem te word in plaaslike besighede naby hulle woonbuurt of selfs hulle eie besigheid te kan opsit, dan dink ek het ons baie behaal. In 2013 wat ons begin het Tini Guest Farm ingekoop in hierdie idee. Daai was die eerste mense wat ingekoop het in die potjiekos kompetisie. Die kompetisie het verloop oor die jare en in 2015 was Portland Manor was 'n guest judge van die kompetisie. Hulle was sponsors gewees van hierdie kompetisie. Torties restaurant was ook deel van hierdie kompetisie. Force Edge was altyd betrokke gewees. Hulle was guest judges gewees. Ons het nou vir Lazy Leopard wat ook een van die pryse vir ons gee. En dan het ons al hierdie mense wat bymekaar is, ons het vir Black Waters River Lodge wat ook nou ingekoop het. En onthou, hierdie is local besighede in Rheenendal wat ons locals ondersteun in hierdie event. En hoe nice is dit nie as twee diversities bymekaar kom om so amazing heritage dag te doen. Ek reken ons venue kan ons elke jaar roteer wat ons gedoen het. Maar dit sal ook nice wees as iemand wat aan die kompetisie deelneem dalk 'n venue soos hierdie
net kan uitbrei. Die kraal is fantasties dink ek. Dit is plaaslik. Hulle is van Rheenendal en ek dink as hulle kan die geleentheid gegee word tesame met die kompetisie en die deelnemers om ook 'n venue uit te brei, dan dink ek het ons 'n venue vir die volgende 5 jaar. En almal koppe in, almal neem eienaarskap daarvan. Dit is vreeslik interessant mense. Ek dink dit is definitief iets wat weer by die kraal moet gebeur en nie iewers anders nie. Dit is amazing om te sien hoe ons gemeenskap by mekaar kom. Selfs ook vandag was awesome geweest. Ons het spanne gehad wat van die begin af ingeskryf het. Hulle het saam met die kompetisie het hulle gegroei. En hulle het nou nie altyd eerste gekom of ingekom nie, maar vandag kon hulle wegstap met die wenprys omdat hulle geleer het en omdat hulle deel gewees het van die kompetisie en omdat hulle gegroei het in hierdie kompetisie. Alles wel verkeerd loop, maar ons gaan niet die ding. Het is te laat vandaag. 5 sterren. Maar die mense van die area, spesifiek Rheenendal, as hulle in iets glo hulle daaraan. Ek het hulle so leer ken. Hulle is krities wanneer hulle krities moet wees, maar hulle gee ook komplimente wanneer dit moet gegee word of gee eer of acknowledgement wanneer dit nodig is. Hierdie event sien ek regtig waar is een van Rheenendal se oud, iets wat ons hier begin het en iets wat vorentoe moet gaan en omdat ons mense so in hierdie kompetisie is en is iets wat hulle altyd aan uitsien, voel ek dat ons moet hierdie kompetisie op 'n ander level vat. Ons mense is mos maar tye, ons is hard en ons is survivors, so ons maak iets. Ons mense kan dit doen. Ons mense kan inskryf in groter kompetisies. Rheenendal kan letterlik sy merk los daar in die wêreld. Ek moet sê, vir my om te sien hoe die kompetisie gegroei het, is 'n absolute riem onder die hart. Julle verbeter in julle presentation, julle smaak en die algehele vibe. Dit is team Hot and Chop. Maar ek dink die kraal was 'n fantastiese keuse. En baie dankie vir die eienaars van die kraal, Monique en haar gade en haar span. Dit was wonderlik mense, dit was my eerste ervaring. Ek het disse hier gesien wat ek nog nooit gesien het nie. Ek het kolle op 'n pot gesien wat ek nog nooit van tevore gesien het nie. Dit was vreeslik interessant, van vis tot potjiekos tot patats op 'n rooster. Team sister. Dit was vreeslik interessant. Ek het die vibe geniet wat team Hub se mense hier voorberei het en almal aangecheer het. Ons moet kyk aan development in hierdie kompetisie. Ons moet kyk aan bursary opportunities. Hoekom kan ons nie kyk om hierdie kompetisie op 'n vlak te vat waar mense nie net short courses kan doen nie, maar wat iemand dan regtig waar iets kan bereik met hulle lewe. Ek sien hierdie kompetisie vooruit gaan. Ek sien almal inkoop en ek sien ons as gemeenskap en besighede saam groei.